Hallo allemaal, ek is Tian Kirsten Libbe en ek is hierdie jaar FAK se Afrikaanse Expo voordragbeoordelaar. Ek sien verskriklik uit na almal se inskrywings. Ek gee al vir meer as 10 jaar dramaklasse en afrigting vir kunswedstryde. En hier is 'n paar wenke vir julle wat inskryf om 'n amazing voordrag vir my in te stuur. Doen dit met selfvertroue, gebruik jou gesig baie en skep vir my amazing karakters en vertellers, want dit is wat die interessantste gaan lyk op 'n video. As jy meer wil uitvind oor hoe om in te skryf, gaan na die FAK se webbladsy toe, dan gaan jy daar alles sien oor hoe en wat en wanneer. Ek sien verskriklik uit om almal van julle se inskrywings te sien. Hierdie jaar se tema is boeke. Hoe amazing tema is dit? So kry jy gedig wat iets het te doen met boeke of 'n storie en oefen hom, neem hom op, stuur hom in. Hoekom nie? Just do it. Sien julle op my skerm.